Eintlik aan die begin van 'n nuwe jaar in 'n vreemde spasie. En dit is die spasie tussen eindes en beginne, tussen een einde en tussen 'n nuwe begin. En ek noem dit 'n vreemde spasie, want dit is 'n spasie waar ons 'n warboel van emosies kan ervaar. Eintlik paradoksale of teenstrydige emosies kan ervaar. Want aan die een kant het ons te doen met eindes. En eindes in ons lewens bring allerlei emosies alreeds by ons op. Een van die emosies wat ons kan ervaar is dalk verligting, omdat ons aan die einde van 'n moeilike tydperk gekom het. Anderkant kan ons dalk dankbaarheid ervaar, omdat ons aan die einde van 'n periode gekom het waar ons baie hard gewerk het en gehoop het vir 'n sekere uitkoms. En aan die ander kant kan ons dalk teleurstelling ervaar het by ons einde, omdat ons die einde bereik het wat ons nie gedink het ons sal bereik nie. Ons het dalk 'n ander prentjie vir onsself in gedagte gehad. Maar aan die ander kant bevind ons onsself ook aan 'n begin, aan die begin van 'n nuwe jaar, en daarmee saam kom ook 'n warboel van emosies. Ons kan dalk opgewondenheid ervaar omdat ons uitsien vir die uitdagings wat die nuwe jaar bring, of ons kan dalk 'n tikkie vrees in ons binneste ervaar omdat ons bang is vir die onbekende wat dalk hierdie jaar op ons pad vir ons gaan wag. So jy kan hoor, ons ervaar eintlik 'n vreemde spasie tussen eindes aan die een kant en beginne aan die ander kant. Maar in skrille kontras hiermee kry ons 'n totale ander prentjie wat die psalmdigter vir ons voorhou. In Psalm 130 doen die psalmdigter baie moeite om 'n voorraadopname van sy of haar eie lewe te maak. En die psalmdigter kyk eintlik na al die groot dinge wat die Here in sy of haar lewe, maar ook in die Israeliete se lewe gedoen het. Van die skepping af, regdeur tot by die bevryding uit Israel uit, en ook na die beloofde land toe wat die Here uiteindelik vir die Israeliete gegee het. Jy kan self dalk op hierdie oomblik 'n voorraadopname van jou eie lewe maak en jou eie dinge invoeg wat die Here in jou lewe moontlik gemaak het. Maar aan die einde van elke liewe versreël in Psalm 136 sê die skrywer, of die psalmdigter ten minste, want aan die Here se liefde is daar geen einde nie. Die Here se troue liefde het nooit 'n einde nie. En wat die psalmdigter eintlik hier sê is, daar's 'n rede hoekom ons die Here moet loof en prys. Ja, vir al die groot dinge wat hy gedoen het, maar hy het hierdie groot dinge gedoen want sy liefde het nie 'n einde nie. Sy liefde vir my en jou het nie 'n einde nie, want dit het nog nooit 'n begin gehad nie. Die Here se liefde was maar net nog altyd daar vir my en jou, en dit sal altyd daar wees vir my en jou. Ja, alles wat ons hier op aarde ervaar het 'n beginpunt. Alles wat ons hier op aarde ervaar het ook 'n eindpunt. Dit sal eendag tot niet gaan. Maar die een ding wat die konstante bly in ons gisters, in ons vandags en in ons môres, is die Here se liefde wat elke dag trou is en elke dag vir ons nuut is. Dit hoef nie te begin nie, want dit het nog nooit vir my en vir jou geëindig nie. Die Here se liefde is elke dag vir my en vir jou nuut. En mag ek en jy iets hiervan ervaar, van 'n liefde van die Here af wat konstant is. 'n Liefde wat nooit 'n begin gehad het nie, want dit het nog nooit 'n einde gehad nie. Die Here se liefde was nog net altyd daar. As jy dalk bang is vir die jaar wat voorlê, dink terug aan verlede jaar, en dink terug aan al die kere waar jy kon opgegee het, maar waar die Here jou opgetel het en jou gedra het. Want dit gee vir ons moed, dit gee vir ons hoop vir hierdie nuwe jaar wat vir ons voorlê. Mag jou eindes en jou beginne gevul wees met die konstante, troue liefde van ons Here. Hemelvader, dankie dat u liefde elke dag vir ons nuut is. Dankie dat dit nog nooit begin het nie, omdat dit nog nooit geëindig het nie. En Vader, help ons om hierdie liefde in ons eindes en in ons beginne in hierdie nuwe jaar raak te sien. Ons vra dit alles in die groot en heilige naam. Amen. Baie dankie dat jy tyd geneem het om aan die begin van 'n nuwe jaar saam met my te kuier. Ons kuier verseker in hierdie nuwe jaar gou weer.